Maar ek het vir jou great nuus vanmôre. Maar God eerbare huwelik is nie 'n sprookieverhaal nie. Dis 'n keuse. Jy gaan vanmôre die keuse moet maak met Jesus. Jy gaan 'n keuse moet maak. Dit gaan 'n klomp werk vat. Dit gaan 'n klomp offerings vat en dit gaan 'n klomp vergifnis vat. Jy gaan die keuse moet maak vanmôre. Kerk, 'n huwelik is nie 'n kontrak nie. Kontrak kan ek opskeer met 'n goeie prokureur. Kontrak is 'n belofte, huwelik is 'n belofte wat jy gemaak het met die heilige God, wat jy gesê het, tot die dood ons skei. Maar ek het vir jou great nuus vanmôre. Dis nie net jy en jou man of jy en jou vrou nie. Daar's 'n derde persoon in julle huwelik. En hy is die bron van krag. En hy is die bron van wysheid en sy naam is Jesus Christus. En hy is saam met jou in hierdie huwelik. En hy wil dit laat werk. So daar's hoop.